Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat dit sommer net goed gaan met elkeen van julle. Kom ons bid saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid, dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus vanaand. Liewe Here, baie baie dankie vir nog 'n geseënde dag in ons lewens. Dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Dankie vir U seëninge en dankie vir U voorsiening in ons lewens. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat die voorreg het om te kan gaan slaap vanaand. Liewe Here, ek bid dat hulle 'n soete nagrus sal hê, sodat selfs hulle drome soet sal wees. Vader, mag daar kalmte wees oor elke een van hulle. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes, Here. Vader, en wat daar ook al is wat hulle nagrus voorkom steur, bid ek teen dit. Ek staan teen dit en ek beveel dat dit sal buig in die naam van Jesus. Terugval in die naam van Jesus, sodat my boetie en sissa ongesteurd goeie rus kan inkry, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat werk vanaand. Here, dankie. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel, dat ten spyte van ure, ten spyte van tyd, liewe Here, offer hulle nog steeds op om vir hulle gesinne te kan sorg, en daarvoor eer ons hierdie mense. Vader, ek bid in Jesus naam, versterk hulle in hierdie aand. Ek bid vir krag en vir wysheid in hulle werk. Ek bid vir 'n seën oor bevordering, oor promosie. Liewe Here, 'n seën oor hulle hande, oor hulle gesondheid in die naam van Jesus. Vader, vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke, bid ek dat dit in Jesus naam sal geskied. Ek bid, liewe Here, dat elke gesprek Jesus naam op hulle lippe sal hê. Mag die verrigtinge goed afloop, Here. Vir elke selgroep wat by mekaar kom vanaand, bid ek dat U die woord sal oopbreek, Here. Dat elke een 'n beter understanding sal hê. En ek bid, Here, dat die boodskap in so 'n manier oorgedra sal word, dat elkeen dit sal kan verstaan. Ek bid dat die teenwoordigheid elke vertrek sal vul met 'n soete geur en raak elke leier aan wat die woord en die boodskap bedien. Vader, ek bid vanaand vir elke boetie en sissa wat genesing nodig het. Vader, daar is so baie mense die wat onder my aandag gebring is. Liewe Here, Jackie, wat vandag was vir 'n slukdarm mammogram. Liewe Here, bid ek. Ek bid in Jesus naam om met haar te wees. Ek bid dat die uitslae die dokters sal verbaas, in Jesus naam. Liewe Here, ek bid vir Michelle wat geval het en seer gekry het. Liewe Here, ek bid dat daai bene wat gebreek het, weer in lyn sal kom. Asseblief, Here, Felicia wat gaan vir chemo as gevolg van 'n spiersiekte, bid ek, Here, dat genesing en genesing en genesing sal plaasvind. Asseblief, Here, en dan vir elke ander persoon, bid ek dat hulle liggame sterk gemaak sal word, sterk sal wees om teen hierdie krankheid te veg. Asseblief, Here, in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, sal U ook asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie nag en vir elkeen veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê, elkeen. Kyk mooi na julleself en môreoggend bid ek weer saam met ons. Totsiens julle. Bye bye.